Goedemorgen. Dit is de eerste keer dat ik van jaar op jullie manier een erediens hou, so online. Baie welkom en mag dit ook vanochtend voor elkeen van ons een goede ervaring wees om op jullie manier kerk te kan hou. Ons gaan vandaag werk met twee teksten. Die leesrooster het vir ons so'n aanduiding gegeen, het help ons daarmee. Jan het ook begin en hy het die jaar begin met een paar psalms. So vandag is ons focus op psalm 62, maar om daarbij aan te sluiten, en vooral ook by psalm 39, gaan ons bykie gesels oor Jona, wat een baie interessante verhaal is. Maar ons begin die dienst en ons gaan dit ook afsluit by ons nachtmaal. Ek het hier voor my, julle sien dit nou net nie, maar hier is ons tekens op die tafel. Ons gaan net nou daarbij uitkom en ek wil vir jou regtig ook uitnooi, want die nachtmaal is een geloofsversterkende sakrament, om vooral in onzeker tye vir ons te help, om te weet, dat die Here steeds met ons een baie besondere pad stap. En kom ons luister na hierdie woorde van Psalm 62. Net by God vind ek rus. Ek smile nou, want dit is net my so aangrypende woorde. Net by God vind ek rus. Van hom kom my redding. Net hy is my rots en my redding, my veilige vesting, sodat ek vas en stevig kan staan. God is my redding en my krag. God is my rots, my sterkte. God is my toevlug. Hoe aangrypend is dit nie? En met hierdie woorde groet ek jou, hier uit my huis uit, hier van my stoep af, mag die genade en die vrede van die Here vandag by jou wees. Kom ons bid saam. Vader, ons sê vir jou baie dankie vir 'n kosbare geleentheid om saam gemeente te kan wees, al is dit ook so, oor die lig langs. Dankie dat ons kan nagmaal vier, al is dit ook so, elkeen by sy en haar huis. Dankie Here vir die woord. Dankie vir die kosbaarheid van die woord, die kosbaarheid van die beloftes. Here, dis vir ons 'n voorreg om so saam te kan wees. En ons bid dat U ons sal seën in die oomblik, in die dag, en dat U teenwoordigheid ons sal oorweldig. Mag U krag oor ons kom, sodat ons ook as U kinders voluit met entoesiasme verlossend kan leef. Dankie vir die erediens en sal U dit kom seën as ons so saam is. In Jesus se naam. Amen. Goed, ons is by Jona, het ek gesê, en ek wil graag daai Jona 3 uit een stukkie lees. Ek moet eindelijk die hele Jona'se story verduidelik, maar ek gaan dit nou nie doen nie. Ek aanvaar dat van julle die agtergrond het, en ek hoop dat as jy dit nie het, dat jy dit sal lees. Dit lees soos 'n story. En, maar ek het nou soms so gewonder, ons is al amper alweer klaar met Januari, kan jy dit nou glo? Maar het ek soms gewonder, oor hoe pak een mens die jaar aan met al die onzekerhede wat voorlê, en ek het sommer gedink aan 'n ou storiekie wat ek een keer gelees het, van hierdie daar in die ou daar in Europa, waar die mense so kole of steenkool gery het met hulle perrewaans, en toe kom die een ou by so 'n rivier wat geëis het, en dan, as dan benader hy die rivier verskriklik versigtig, hy trap die ys so, en dan trap hy om of voel of hy stewig is, en dan en so stap hy so stikkie vir stikkie, voetjie vir voetjie oor die rivier. En terwyl hy daarmee besig is, kom een van sy kollegas, en hy ry met sy perd en sy wa sommer vol galop bo oor die ys, sonder om te wonder of dit sal breek. En nou wens ek kon ook vanoggend sê, ek is een van daai ouens wat oor die ys storm met soveel vertroue. Maar dan moet ek bely dat ek dink, ek vat dit ook maar eerder so voetjie vir voetjie. Versigtig tree ek elke stukkie van die jaar so af, met dankbaarheid ook. Maar ek wil vanoggend gaan nou gesels oor hierdie saak van Jona. Jona wil pak die lewe aan, en hy wil vir ons kom leer, en regtig oor 'n paar goed oor God, en hy worstel met God. En ek dink onderliggend sit ons met 'n vraag wat mense baie mee worstel deesdae, is die liefde van God en die oordeel van God. En iets hiervan sien ons in die verhaal van Jona, sonder dat dit een of ander vreeslike moeilike teologiese story moet wees. Nou ek gaan in Jona 3 lees van 'n vers
1 tot 5 en dan gaan ek vers 10 ook lees. Die opskrif daar is, God het nie die ramp gestuur nie. God het nie die ramp gestuur nie. Dit klink so. Die woord van die Here het die tweede keer tot Jona gekom, maak klaar, ga naar die groot stad Nineve toe en spreek hom aan met die boodskap wat ek jou sal gee. Toe maak Jona klaar en hy gaan naar Nineve toe soos die Here hom beveel het. Nineve was een baie groot stad. Een mens het 3 dagen gevat om deur te stap. Jona het die stad ingegaan en een dag lang daar rondgestap en toe roep hy, nog net 40 dagen en Nineve word verwoes. Die mense van Nineve het toe in God geglo en hulle het een dag aangekondig om te vas. Groot en klein het rouklere aangetrek. Toe God sien wat hulle doen en hoe hulle bekeer van hulle verkeerde dade, het hy afgesien van die ramp wat hy gesê het, hy oor hulle sal bring. Hy het nie die ramp gestuur nie. Wanneer mens baie mooi na die tekst kyk, dan word het baie duidelik dat God sy genade op die meest onwaarschijnlijkste maniere denkbaar naar voren bring. En op plekke openbaar wat ons dit uit ons menselijke oog net nooit zou verwacht nie. God openbaar hom in die uithoeken van die aarde. Betekent dink ons dink so eng, dat ons dink maar God werk net hier met ons in die NG Kerk en dit wat ons het en dit wat ons ken met ons leekies en die goeders wat ons doen. Maar Jona kom leer vir ons hoe groot God se profesie en sy denke rondom die kerk en sy woord is. En dan gaan Jona en hy moet gaan na Nineve toe. Nineve was oos van Israel om 1300 kilo's, wil ek amper sê, na die ooste kant toe. Dit is so ver so seker Citrus Dal hier van ons af is. So ver moet hy nou gaan om die evangelie van die Here te bring. En dit het ons nog nie gelees nie, maar dit is soos die hoofstuk 1 einde van Jona dan nou begin. En dan vlug Jona van God af. Hy sien net die kans om so ver te gaan en hierdie woord van die Here te gaan bring nie. En dan, ek bedoel, net, Jan het nou die dag gepraat oor Psalm 139, wat die vraag vra is, waarin sou ek vlug om van die teenwoordigheid van die Here af weg te kom? Waarin sal ek gaan om van die teenwoordigheid van God af weg te gaan? Nêrens. En dit is wat Jona doen. Jona sê net, ek gaan vlug. Ek sien die kans hiervoor. En dan vlug hy weg, Tarsus toe. Dan op 'n skip en hy gaan. En hierdie ingrype van God kom wys net vir ons, wat gebeur met Jona? As God ingryp, is Jona eindelijk nie tevrede daarmee nie. As God in hierdie slechte wereld rol wil speel en ons mense gebruik, dan sê Jona net, maar ek weet nie, ek sien die kans hiervoor. En dan staan daar in hoofstuk 4 vers 1, ons het dit nou nie gelees, maar Jona was baie ontevrede en hy was baie kwaad vir God. Baie kwaad vir God. En kom ons hoor nou net weer wat gebeur hier. So Jona moet Assirië toe gaan. Assirië is, dis waar Nineve was, dit was hulle hoofstad gewees. En dan moet hy hierdie woorde gaan sê, nog 40 dae, dan word Nineve verwoes. En dan uit die bloute wat daar gebeur in die stad is dat mense gelowig geraak. Dit was, niemand het verwag nie. Hulle het net daar tot bekering gekom, hulle het hulle lewe verander. En ons sien het op 'n manier in ons eie lewens dat mense met soveel woede leef en met soveel verbitterdheid en soveel seer vir so lank, omdat dinge net nie werk soos wat ons het beplan het nie, omdat die strategie wat ons uitgewerk het en dit wat ons in gedagte gehad het, word in die wiele gery en ons word kwaad daaroor en ons is ongelukkig daaroor, ons kry seer daaroor en ons word weerhou daarvan om by ons geliefdes uit te kom, ons verlang na mekaar en ons verlang na dit wat ons gehad het en ons probeer smile hier achter ons masker terwyl ons met ons eie asempie hier rondloop en ons ruik na sanitizer en ons is kwaad vir al hierdie maghebbers wie se name ons nie herken nie wat ons beheer en ons beskuldig en ons verwyd en ons verklaar op 'n manier oorlog teen ons weet nie eintlik wie nie, teen al hierdie goeters wat ons hoor en ons wens hulle gaan brand in temperature wat jy net in die hel kan kry en Jona en sy landsgenote het precies so gevoel oor Nineve. Ek vroeg, waarom wil God moeite doen met die skirke in Nineve? Die vijand in Nineve?
Hulle verdien die hel. Hulle verdien om geoordeeld te worden. Die ergste oordeel moet hulle kry oor alles wat hulle vir Israel aangedoen het. En daarom is hulle so, en Jona vooral, teleurgesteld, omdat God genadig is. Jona is teleurgesteld omdat God genadig is. En hoe is het moontlik dat God so kan maak, so lief kan wees vir ons vijanden? Hoe is dit moontlik? En dan is dit in eerste instantie hoekom Jona gevlug het. Want in 4 vers 2 dan sê hy dit. Hy sê, Here, ek weet, U is vol liefde en U is genadig, U is barmhartig en U is langmoedig. En hier kom het nou. Maar ek hou nie daarvan nie. Ek hou nie daarvan dat U so is teenoor ander mense nie. Teenoor my vijanden nie. Teenoor die wat my seer maak nie. En dan druk Jona van baie sleg. Hy sê, Here, en het is vreselijk om wat hy sê. Hy sê, ek sal eerder doodgaan as dat ek sien dat hy ander mense red, wat ek hiervan hou nie. En daarom vlug hy nou Tarsus toe, en sommige mense reken Tarsus was in die heel weer west, toer in die weste kant, die kus van Spanje. So van waar hy wil heen gaan en waar hy moes uitkom, is iets soos 5000 kilo's uit mekaar uit. En so ver wil hy wegvlug van die Here af, van die monsters af, van die gemors af, van alles wat die Here om wil laat doen. En dan, jy kan die wegvlug van die God wat die storms beheer, die God wat visse beheer, en die God wat ons levens beheer nie. En Jona het daarmee nie rekening gehou nie. En as jy nie tevrede is met dit wat God doen nie, dan is jy bereid om 5000 kilometers weg te vlug van die aksie wat God beplan, van Godse werkinge af. En Jona eindig, maar net waar alles begin het, by sy huis, in sy kantoor in Israel. Maar ontmoet die Here hom weer daar. Kyk, toe hy weer bietjie wakker word, en Jona het eindelijk nog so bietjie na pilsers geryk, en hy het nog bietjie skrik gehad, na alles wat gebeur het, dan daag die Here met hom op. Sê die Here vir hom presies dieselfde opdrag, maak klaar, gaan na die grootstad Ninive toe, gaan spreek hom aan met die boodskap wat hy vir jou sal gee. Daar moet hy maar net weer gaan. En Jona het geluister, so min of meer geluister, hy het geluister, maar hy het dit met opstandigheid gevat. En dan, so volgens alle ander dinge wat ons nou kan navors oor was Ninive nie een goeie plekje. Dit was nie een lekker plekje. Dit was die plek wat vol was van die mag en die vijand met hulle ideologie en hulle maniere van doen. Hulle kultuur was anders. Dit was een massieve stad. Die mure om die stad was 30 meter hoog. Hy was so wyd geweest, die mure daar drie, amper sê ek nou, panserkarre, strijdwaans langs mekaar gestaan. Die deursnee van die stad was iets soos 90 kilometer. Dit is ook om ons lees, hy 3 dae gestap om net deur die as mens deur die stad wil gaan. En as jy nou vandag wil praat van One World Order en al daai goeters, wel dan was Assyrië absoluut die beeld daarvan van mag wat die wêreld beheer het. En dis waar hy nou moet heen gaan. Dit was brutale mag, dit was beheer, dit was misbruik, dit was vernietiging, dit was 'n verjaging. Hulle het die lewe vir Israel en die kinders van die Here hel gemaak. En daarom reken Jona, sal julle nie hel moet brand. Maar verlossing kan daar nie vir julle wees nie. Ek gaan, om vir julle te sê, die Here gaan die stad verwoes, dan gaan hy sit en wag, tot hy dit doen en ek sal dit lekker kry as hy dit doen. En dis wat hy doen. En dan in Hebreeus is dit eintlik net 5 woorde wat hy moes sê. So sy hele preek was net 5 woorde. Miskien gaan julle sê, ja, pleks, ons dominees doen het ook, maar die woorde in ons taal is 'n bietjie meer, net 40 dae en Ninive word verwoes. En daar kom die hele spul tot bekering. Nee, nou, hulle verander hulle lewens. En dan is die vraag, hoe is dit moontlik? Nou, daar is baie mense wat bespiegel oor hoe dit moontlik is, dat hierdie vijande wat God eers geken het, die som hulle lewens verander het, hulle tot bekering kom, hulle het dit dade verander, hulle berou gehad oor alles wat hulle gedoen het. Julle kan gerus gaan lees in Jeremia 18, vers 11 en 12, dan is dit amper dieselfde woorde wat Jeremia vir Israel gesê het. In Israels reaksie in daardie geval was, nee, ons sien hier voor kansie. Dieselfde boodskap word gegee vir Ninive, en daai mense kom tot bekering. Daai koning staan uit sy stoel uit op, hy skeer sy kleer, hy gaan in 'n rou in, hy sê vir die mense, hy proklameer, ons gaan die Here dien. En hulle gaan in rou, en die almal het rouklere aangehaad. Julle kan dit gaan lees, tot die honde, die diere, die koei, die vark, die hoender, die hele spul, het rouklere aangetrek, en het hulle verneder voor die Here en hulle lewens verander. Hoe aangrypend is die, tot ouma en wie ook al, en tannie, wat so goed, aan die ander kant van die stad.
Hulle het dit verander. Aangrypend. En daarom is het soveel anders as wat ons in Jeremia gaan lees het. Die goddeloze, die maghebbers en die immorele skurke kom en hulle sê, en ek lees dit daar, miskien sal God van plan verander en nie meer kwaad wees. Miskien sal God dit doen. Een of ander bekende prediker het op een stadium gesê dat daar net een gebed is wat God altijd sal verhoor en dis die gebed, Here, wees my arme sondaar genadig. Here, wees my armzalige sondaar genadig. En dis, as dit so is, dan is dit wat hierdie mense eerstaans ervaar. Dit was die groot gebed van die Ninevite. Is dit so sê nie. En God hoor hierdie pleidooi. Hulle manipuleer nie God daardeur, maar God sien dit wat hulle doen raak en hy verander van plan. Hoe, en nou kan ons sê, hoe wonderlik is dit nie? Want dit was vir Jona wonderlik. Dis nie wat Jona wil hoor nie, dis nie wat hy wil sien nie. Kom ons kyk net so vinnig na 'n paar geestelike lesse wat hier gebeur. Ons kom vanuit ons onsekerheid na God toe. En ons is verward, ons is sondig, ons is hardkoppig, ons is vol woede, ons is vol verbitterdheid en ons kom pleit vir genade en ons pleit vir verlossing. God kan maak net wat hy wil. Hy kan 'n ramp stuur. Party mense sê het 'n ramp gestuur. Hy kan dit nog steeds doen, hy kan dit erger doen. Maar God doen dit nie. God doen dit nie. Een of ander Marcion was 'n prediker en daar in die ou tye gewees en hy het 'n ding gesê wat mense vandag baie sê, is dat die God van die Ou Testament, die God van die Nuwe Testament, is twee verskillende, is nie dieselfde nie. Wel, net die feit dat ek sê, ontstel my sommer, want ek kan nie dink dat mense so praat nie, maar mense praat so, maar hier word 'n streep daardeur getrek. Want as mense sê die God van die Ou Testament is net 'n God van oordeel en hy verstaan nie en hy hoor nie en daar is nie liefde nie, dan lees ons dit in die verhaal van hoe God vol liefde is vir die grootste vyand van Israel en wat teen hom gedraai het en dan draai hulle na hom toe. En Jona sien dit nie. Jona sien dit nie raak nie. Dit is juist die genade van God wat vir Jona ontstel. Hoe hartseer is dit nie? Want hy kan nie aanvaar dat daar die mense ook my mense en Godse mense kan wees nie. En hy moes daarvan beter gewees het. Is nou het hy prachtige gebed van hom gelees, nadat hy uit die vis uitgekom het, of toe hy in die vis was, dan staan daar, verlossing kom net van die Here af. Dis wat hy sê, dit is sy geloofsuitspraak wat hy maak. En wanneer hy dit gaan verkondig, vir 'n ander klomp mense, dan glo hy dit eintlik. Glo dit net vir homself, maar hy gun dit nie vir iemand anders dan nie. En dis die verlossing van Jesus Christus. Die verlossing van Jesus Christus kom breek dit oop vir 'n wêreld. 'N wêreld wat verbitterd is en kwaad is en woedend is en in opstand is teenoor God. En teenoor hulle self. En nou kom die Here en hy kom verander hierdie man na sy vis episode wat hy gehad het. En hy kom sê vir hom, dit wat jy ontvang het, gun dit ook vir iemand anderster. Jy wat in opstand gekom het, daai mense is ook in opstand. Julle is ewe in opstand. Maar ek kom bied redding. Gryp die redding aan. Jona was minder reg vir die redding as wat die Ninevite was. Jona was meer in opstand teenoor God en ontvanklik vir God se woord as wat die Ninevite was. Hy het probeer wegvlug van God se teenwoordigheid en al wat God wil doen is hy wil hulle nader trek. God wil net nader trek. As hy daar op sy skippie toe na Tarsus toe gaan, dan trek God hom nader, al moet 'n vis hom terugbring. Maar God trek hom nader. God trek vir my nader, vir jou nader. Dis wat God wil doen. Of het hier 'n ramp is, of het die ramp wegvat, of hoe die story ook al is, en daaroor kan jy bespiegel tot jy blou is. Die boodskap is, God trek ons nader. God wil jou nader trek. En as dit al hierdie goed wat ons in die lewe hoor, met al hierdie onsekerhede, is om ons nader te trek. Of jy op pad is om te vlug en weg te hardloop van God se teenwoordigheid af, hy gaan moeite doen, deur sy gees, om jou terug te bring. Al leef jy in 'n rowwe stad omgewing met 'n kultuur wat nie aanvaarbaar is nie, God gaan vir jou nader trek. Dit is wat hy doen en dit is wat hy deur die nagmaal vandag wil doen. Miskien is ek en jy ook op 'n manier Jona-agtig. Jona-agtig aan die weg hardloop en probeer om in 'n skip weg te kruip of dalk in 'n vis, omdat ons verbitterd en kwaad is oor ons lewens. God gaan daar deurbreek
God gaan naar ons toe kom, al is ons hoe verneder, al is ons hoe teleurgesteld oor wat ander mense aan ons doen, want sy ding is, hy wil ons nader bring. En ek hoop hierdie nagmaal wil dit vir jou en vir my kom teken, kom gee. Ek wil Psalm 62 vir oggend as 'n formulier gebruik by die nagmaal. Psalm 62 maak hierdie geloofsuitspraak. Net by God vind ek rus. Vers 2 en vers 6 sê dit. Net by God vind ek rus. As jy nou vandag die brood het en die wyn het, en as jy dit nie het nie, kan jy dit so stop, gaan haal dit, kom sit rustig en week, en sê dit vir mekaar, man en vrou sê dit vir mekaar, kinders en ouers sê dit vir mekaar, dit is eintlik ons geloofsuitspraak as 'n gesin ook, net by God vind ek rus. In die psalm kom maar drie hoofthema's na vore wat die nagmaal ons opwys. Eerste een is inderdaad, net by God vind ek rus, want ons gaan vandag die brood breek, die wyn drink, wat Jesus Christus vir ons gedoen het. Die tweede ding wat hy sê is, stort jou hart voor hom uit, daar in vers 6 tot 9. Stort jou hart voor hom uit. Kom lê jou lewe voor die Here, jou onsekerheid, jou verbitterheid, jou wat ook al op jou lewe is. En dan weet jy, dan sluit hierdie psalm af met vers 10 en vers 13 wat sê, net God het regtig mag. En ons verklaar dit. En hierdie mag is wat hy kom doen deur Jesus Christus wat vir ons aan die kruis kom sterf het. Dis God se liefde. Ons elkeen verdien om geoordeel te word. Maar God is van die ramp weg en hy kom red ons, sodat ons vandag ons hand kan uitsteek en deel van hierdie nagmaal kan wees. Ons gaan dan vandag, die brood is hier voor ons, die wyn is hier by ons, die meeste van die kere dan reik ons eindelijk die wyn, en daarom gaan ek die nagmaal nou vir ons instel. Selfs ook daar waar julle nou by die huis is, net by God vind ek rus. Ons vat die brood. Die brood is die teken van Jesus se liggaam wat vir ons gebreek is. Vat dit, eet dit en dink daaroor dat Jesus sy liggaam vir ons gegee het om ons tot rus te bring. Die wyn word die beker van danksegging genoem, omdat ons tot rus kan kom. Vat dit, drink dit, dink daaroor, stort jou hart uit, sê die psalm, omdat Jesus Christus se bloed vir jou gevloei het. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Mag die Here elkeen van julle seën en mag julle hierdie rus van God in totaliteit ervaar. Mag dit goed gaan en dankie dat jy vandag ingeskakel het.